Goeiemôre, baie welkom by Hoofnuus. Dit is Maandag 28 Maart 6:00. Net voordat ons op die lug gegaan het, het die hele Wi-Fi system die gees gegee. So ek hoop ek is op die lug. Dit lyk daarom so. Ek sal nou sien as julle begin reageer daarop. So kom ons kyk wat gebeur. O, genigtig, en dit het nou ook ons, nee, daarom nie dit beïnvloed nie. Ons het nog al ons koerante en goed wat ek gaan uitkies het, sorgvuldig gaan uitkies het, die is daarom nog hierso. Goeie genigtig, daar is ergens daarom vanuit Riyadh wat môre sê, kom ek vat net 'n slukkie koffie vir die senuwees. 'n minuut voor 6, toe gaan alles dood. Daar is hy. Nou kan ons aangaan, en Robert sê ook môre, en Gerard de Snel sê môre, hulle hoor my almal goed, dan is ek baie bly. Goeiemôre almal, baie welkom by vanoggend se hoofnuus, en daar's heelwat opwindende nuus vanoggend. Ek het gedog is 'n maar nuusoggend, maar toe gebeur daar 'n paar goed uit Hollywood uit, Trust Hollywood, om vir ons daar 'n bietjie nuus te gee, né? So, kom ons val sonder enige verwyl weg met wat besig is om in die wêreld te gebeur, en die Oscars, die is pas afgehandel, wel die grootste deel daarvan, die belangrikste deel daarvan, is pas afgehandel, en man, het dit nou vir jou opwinding veroorsaak. Ek wil sommer nog 'n slukkie kaptein se moer vat, want ek het so groot geskrik toe ek sien wat gebeur het. Kom ek wys gou voor ek nou vir julle al die name gee, die wat julle van julle wat nou nog nie weet wie gewen het nie. Goeie genigtig. Ek het lanklaas so hou gesien. Check gou hier, laat ek gou vir julle wys. Wow! Will Smith just smacked the shit out of me. ウィル・スミスにやられました。 Wow, dude. Yeah. It was a G.I. Jane joke. Keep my wife's G.I. ジェーンのジョークだったんです。 fucking mouth. I'm going to, okay? どうなんでしょうか。 Wow! Will Smith just smacked the shit out of me. ウィル・スミスにやられました。 Keep my wife's name out your fucking mouth. Wow, dude. Yeah. It was a G.I. Jane joke. Keep my wife's G.I. ジェーンのジョークだったんです。 fucking. Nou ja, ek was eers nie seker nie. Ek dog die ouens is besig met een of ander joke. Ek bedoel, dis twee jokers. Dalk kom dit nog later uit, dit was 'n joke geweest, want ek kan nie dink. Kan jy dink dat 'n man sy humeur so verloor op een van die groot aande? Maar Will Smith is toe nou na die tyd, nadat hy vir Chris Rock so klits het, is hy toe nou vertroos daar deur Denzel Washington, en het gelyk of hy skoon huil van al die frustrasie. Nou ja, daar het jy dit. En in die jaar waarin die Oscars uiteindelik swart akteurs erken. Ek terg nou so 'n bietjie daar, soos elke jaar hierdie ding by die Oscars, dat swart akteurs nie die erkenning kry wat hulle verdien nie, maar hierdie jaar het dit toe daarin nou gebeur. Will Smith, die man wat in die middel van al hierdie drama is, hy het toe die Oscar vir die beste akteur gewen vir sy rol in wat is dit, King Richard, dink ek. Ja, dink dis die fliek se naam. Maar hy wen toe, ja. I hope the Academy invites me back. Ja, jy Peter.
wat kyk jy het hulle met Ricky Gervais gedoen, en hy het niemand eers geslaan nie. Ja, daar is dit toe nou. Nou ja, en dan Coda, wat ook baie goed gedoen het by die Oscars. Hulle het die beste fliek gewen, en een van die ander, ek wil gou kyk hier, Coda wins Best Picture at Oscars. Daar is daai klap wat Will Smith vir Chris Rock gegee het, Tyler Perry en Denzel Washington wat vir Will Smith, nee, dit lyk daarom na 'n regte klap daai. As 'n ou so na daai foto kyk, dan lyk dit of hy raak geslaan het daar. Nee, lyk vir my het getref. Maar daar in Hollywood lyk my slat hulle nie meer met vuiste nie, slat met die oop aan. Dis dalk die beste. Dan breek jy nie vingers so nie. Jessica Chastain, ek hoop ek spreek die van reg uit, beste aktrise vir The Eyes of Tammy Faye. Richard, King Richard is Will Smith se fliek se naam. Jane Campion, beste, wat is director in Afrikaans nou weer? Is dit regisseur vir The Power of the Dog, en dan Billie Eilish, beste oorspronklike liedjie by die Oscars, No Time to Die, en kyk gou wat is van die ander wat hulle daar Dakota het nog iets gewen, het ek vroeër vanoggend gesien, heel wat ander. Nietemin, julle kan op Rolling Stone gaan kyk. Ons weet daarom nou wel wie is die beste akteur, beste aktrise en beste fliek. Coda, beste fliek, beste akteur Will Smith, beste aktrise. Tammy, The Eyes of Tammy, wat? Is dit nou my genigtig kan ek so vinnig vergeet. Dat ek net weer, The Eyes of Tammy Faye, ja. En Coda het een van die beste, wat noem mense het, ondersteunende akteurs ook gewen, as ek reg onthou vroeër vanoggend. Rolling Stone, maar al die ander nuusbronne het dit ook. Ek het nou maar Rolling Stone gekies, omdat die mense het vinniger kan raak kry, tussen al die ander nuus, wat die ander nuusagentskappe ook het. So, daar is die Oscars ook vanoggend, né? Dan wil ek gou vir julle begin by hierdie tweet wat ek vanoggend raak gelees het, Louis Snyman, wat skryf, Happy 730th day of lockdown South Africa, let's talk about it. 500 billion rand looted, highest unemployment, record number of sequestrations and liquidations, highest levels of crime ever. Politicians went 0 days without salaries. So glad lockdown saved lives. Vat so katvas. Louis Snyman, wat so skerpsinnig is. En dan wil ek met buitelandse, 'n stukkie buitelandse nuus begin, voordat ek na die Afrikaanse nuus kyk, uit The Spectator uit, wat vra, could Biden gaff us into World War III? Want ou Sleepy Joe is blykbaar nou nie net, hy is so aan die slaap nie, hy is blykbaar moeilik om te beheer, want hy sê so maklik goed, wat verkeerd opgeneem kan word. En daarom het Barack Obama glo eens op 'n tyd vir hom gesê, I want your point of view, Joe, I just want it in 10-minute increments, not 60-minute increments. En dan skryf hierdie ou so lekker, ek het so lekker gelag toe ek hierdie artikel gelees het. Obama understood Biden's biggest flaw, his mouth runs away with him, he's a verbal firebomb, always threatening to go off. Last night, oops, Biden did it again, as he rounded off his fiery speech in Poland against Vladimir Putin and autocracy. He concluded, for God's sake, this man cannot remain in power. The White House, in what is now a familiar routine, issued a quick clarification. The president was not demanding regime change in Moscow. It just sounded a lot like he did. The president's point was that Putin cannot be allowed to exercise power over his neighbors or the region, said the statement.
Yet, this was Biden's third potentially World War III triggering blunder in as many days. On Thursday at the G7 summit, he told the press that if Russia used chemical weapons, his country would respond in kind. Did he really mean the US would breach international law if Russia did? We just have to hope he didn't. On Friday, speaking to the 82nd, On Friday, speaking to the 82nd Airborne about Ukraine, Biden said, "You're going to see when you're there. Some of you have been there." This one was a Biden special, a gaffe that fails on two levels, since the commander-in-chief not only suggested that US troops were about to be sent into the war zone, in direct contradiction to his government's policy, he also managed to imply that his forces had already been secretly operating there. It's easy with Biden to blame this clumsiness on old age. He's 79, has had 2 brain aneurysms, and now exhibits a number of signs of incipient senility. But the more awkward truth about Biden is that he always has had an almost supernatural ability to say not just the wrong thing, but the worst thing. He was called the gaffe machine long before people started asking if he was all there upstairs. If anything, the onset of senility had reduced the dangerousness of Biden's loquacity. His press conferences are tightly controlled these days. His speeches tend to be short. He relies on a teleprompter. Still, he manages to meander off course. Watching him articulate US policy during a crisis is like watching a drunk trying to drive a powerful racing car around the track. You know where he is meant to be going. You sort of want him to get there for everyone's sake. It's funny, tragic and alarming at the same. Dis 'n lekker artikel. Ek hou van hierdie skrywers by Spectator. Baie lekker artikel. Ja, so is dit moontlik? Is dit moontlik dat Joe Biden dalk die oues wat gekeer moet word voordat hy 'n derde wêreldoorlog veroorsaak? En net weer nog 'n bewys dat die Weste nie verskriklik ernstig is oor al hierdie dreigemente van hulle in Oekraïne nie. Terwyl ons dan nou daar is, kom ons kyk waarom sê ek so. Ukraine pleads for help, says Russia wants to split nation. Ukrainian President Volodymyr Zelensky accused the West of cowardice Sunday, while another top official said Russia was trying to split the nation in two, like North and South Korea. Zelensky made an exasperated plea for fighter jets and tanks to help defend his country from Russia's invading troops. Russia now says its main focus is on taking control of the eastern Donbas region, an apparent pullback from its earlier, more expansive goals, but one which is raising fears of a divided Ukraine. Die Weste maak allerhande geleide, en laat ek dit nie sê, as ek dit sê, dan wil ek dit kwalifiseer. Ek is geen kenner oor Oekraïne of Rusland nie. Ek maak my mening op grond van dit wat ek lees tot dusver. So dit is heeltemal moontlik dat ek totaal in my glory in verkeerd is. Dis 'n mening wat ek bou op grond van dit wat ek lees. Maar dit wat ek sien, sê vir my, die Weste het geen plan om vir Rusland op enige manier anders skrik te maak as met sanksies nie. Hulle wil nie betrokke raak in hierdie Oekraïne oorlog nie. Die feit dat hulle nog niks aan daai gas ding gedoen het nie, die feit dat hulle weier om no-fly zone te skep, die feit dat hulle weier om wapentuig en ander goed openlik aan Oekraïne te verskaf,
sê vir jou, daar word net 'n groot lawaai gemaak, en dis vir my eintlik die heel, die siek maak deel van hierdie hele oorlog, waaroor almal nou konsys 'n mening het, en almal meen, jy moet aan een kant van die draad staan. Ek is nog steeds van mening, daar's te veel mense vir wie ek lief is, om my nou te gaan plaas aan watter kant van hierdie draad ook al, en met almal te wil beklei, maar ek sê een ding sê, wat jy nou ook al van Rusland wil sê of nie wil sê nie, ek het daai Oekraïners, nee, nee, dis nie 'n land met wie jy speel daai nie, daai ouetjies kan beklei ook, hoor. Dis nie soos ek wat niks kon slaan nie. Hulle slaan dan ook af en toe 'n bloedhou sien ek, en dan vat hulle van die Russe se wapentuig af, en hulle militêre voertuie. Nee, dis is mense met durf. Hulle gee vir Rusland 'n harde tyd. Ek dink nie Putin het gedink dit wat nou gaan gebeur nie. Ek dink hy wou lankal by die huis gewees het. Nou ja, ons hou daai oorlog dop en wat daar besig is om te gebeur. Gister in rapport, tonne vrugte vrot weens hawe chaos, tonne van die beste kwaliteit uitvoer vrugte lê in vrot in hawens of moet weggegooi word, omdat die land se hawemeesters die vermoë verloor het om skepe op en af te laai, tragedie op tragedie. In Kaapstad, die grootste uitvoerhawe vir druiwe en vars vrugte in die land, lê groot houerskepe vir 'n week en meer voor anker in Tafelbaai, voordat hulle die hawe kan binnekom. Die gevolg is dat vars produkte met 'n kort draklewe uiteindelik weggegooi moet word weens die vertragings. Landbouleiers reken dat soveel as 1 miljard rand se uitvoervrugte hierdie seisoen nie hulle markte in die noordelike halfrond gaan bereik nie. Dit verteenwoordig 10% van die land se steen en sagte vrugte uitvoer. Goeie vooruitsig vir Suid-Afrika teen 2024 en daarna, dis 'n kenner wat so sê. President Cyril Ramaphosa se ekonomiese hervormings is op koers. Wel, Netwerk 24 noem hom 'n kenner. Ek gaan nou sy naam vir julle gee, dan besluit julle maar. President Cyril Ramaphosa se ekonomiese hervormings is op koers, en hoewel dit stadiger vorder as wat die markte verwag het, sal die voordele teen 2024 duidelik blyk, sê Nick Boerein, 'n politieke ontleder wat werk met verskeie kliënte wat Suid-Afrikaanse staatsskuld koop. Ja, Nick Boerein. Ek so wonder of hy nog sy ANC lidmaatskap het. Laat ek nou nie te hard die man in twyfel trek nie. ANC sê vandag oor Batabile Dlamini, Suid-Afrika sal maandagmiddag weet of oud-minister Batabile Dlamini, president van die ANC se Vroueliga, deur die party se nasionale uitvoerende komitee geskort is. Dlamini is onlangs in die Johannesburgse Landershof skuldig bevind aan myneed. Daily Maverick wat skryf Operation Dudula, push for the positive political smokescreen of populist opportunism. We can debate this, but for me, Operation Dudula is no different from a captured movement that is meant to spark the fire of black-on-black violence. No different from Zulu nationalist Inkatha of the late 1980s and early 1990s. If anything, this Tamsanqa Malinga wat so skryf, if anything is to be said of the recent wave of Operation Dudula marches and community interventions as led by self-proclaimed prophet of the marginalized Nhlanhla Lux Dlamini, nothing comes closer than that of Ngwenya tweeted last week. And Ngwenya tweeted, there is no rule of law in South Africa. The law and its enforcers quiver before the powerful. And you know it's the end times of law and order, because up from the rubble emerges a vigilante messiah who will uphold the law by any means,
including his own lawlessness, ekskuus. En mag ek iets sê? En weer eens, dis nie 'n kundige mening wat ek gee nie, dis maar 'n mening uit waarneming uit, ek lees soos elkeen van julle maar die koerante, my voordeel is dit, ek dit as deel van my werk doen, al vir meer as 10, langer as 10 jaar. So ek dink tog ek kan hier en daar 'n patroon of 2 raak sien. Maar, ja natuurlik, wil 'n ou nie vigilante optrede hê in 'n demokrasie nie. Dis glad nie die ideaal nie, en 'n mens wil dit nie, die mens wil dit nooit goed praat nie, want is eintlik maar om misdaad met misdaad te beveg. Maar, dit wat jy hier sien, is die resultaat van 'n regering wat nie in staat is, en wat alle beheer verloor het oor die staat. Daai vraag wat ons gevra het oor, is Suid-Afrika 'n mislukte staat, en die meeste mense te bang is om dit te antwoord, omdat ons nog te veel ander strukture in plek het, is deel van daai. As jy mooi gaan kyk na dit wat in ander lande gebeur, waar vigilante groepe tot stand gekom het, is dit presies die patroon wat gevolg word. 'n Regering wat 'n onvermoë het om te regeer, punt. Dan kom al jou strukture tot 'n val. Jou polisiestrukture, jou weermagstrukture, al daai belangrike strukture om 'n gemeenskap te beskerm. Jou vermoë om beheer te hou. En dan, as daar botsings kom, dan verdedig jy die verkeerde kant. Dit is 'n probleem dat ons soveel buitelanders, onwettige buitelanders in Suid-Afrika het. Ek wil nie hê mense moet buitelanders gaan doodmaak of slaan of aanrand of so iets nie. Dis die laaste ding wat 'n mens wil hê. Is in actual fact nie hulle wat die probleem is nie, dis die regering wat die probleem is. Ons tree op teen die verkeerde mense. Die reaksie is teen die verkeerde mense, dit moet teen die regering wees. Dit wat gebeur, moet 'n optrede teen die regering wees, want hulle is nie in staat om dit te doen wat 'n regering veronderstel is om te doen nie. Op een of ander manier het ons toegelaat dat die demokrasie ons in die gat kom byt het, want ons wil tog so ordentlik wees, en ons wil tog so die demokrasie beskerm, en nie dinge verkeerd doen nie, en hier sit ons nou. Hierdie is nie die laaste sien van hierdie optrede nie, sê ek nou vir jou, ons het die punt verbygesteek. Dit is soos wanneer jy daai eerste koekie as kind uit 'n blikkie uitgehaal het, hoewel die gevolge hiervan het baie erger is. Die oomblik as jy die grens van dit wat verkeerd is oorgesteek het, dan is dit verby. Dan is dit makliker om dit die volgende keer ook te doen. Hierdie is die begin van 'n golf wat gaan kom. Omdat ons, die burgers van hierdie land, nie weet hoe om van hierdie regering ontslae te raak nie. Ek wil nie Tudula se lof besing nie. Ek dink die ideale is goed. Toe hy die winkelsentrum daar in Soweto beskerm het verlede jaar, met die Maponya Mall, en met verlede jaar se opstande, met sy betogings, dink ek het hy 'n goeie ding gedoen, maar ongelukkig voeg daarby 'n onbevoegde regering, en 'n klomp ander goed wat besig is om te gebeur, en hierdie ding is nou besig om 'n hand uit te ruk. En ons is verby dit om dit te hanteer. Gaan kyk op Facebook, hoeveel Tudula groepe bestaan daar, reeds dwars oor die land. Ja, wat moet mens verder sê?
News 24, infrastructure worth over 4 million rand damaged during taxi protest, city of Cape Town. City press, ANC leaders charged with graft, one step aside. Ons kyk wat gebeur vanmiddag. Dit gaan interessant wees om te sien. SA's egg dance on war in Europe, a lesson in how not to win friends and influence people. Ek gee regtig nie om waar Suid-Afrika staan met daai oorlog nie. Vir my is die belangrikste in hierdie stadium is, waar staan jy met dit wat verkeerd is in Suid-Afrika? Ons het baie belangriker probleme om nou oor te bekommer, as om te wonder watter land val nou watter land in, en eintlik behoort ons geen rol daar te speel nie. Ons moet hierdie oorlog hier wen, want hier kom 'n groot oorlog. An estimated 3 million customers affected by TransUnion breach. At least 3 million South Africans may be affected by the recent TransUnion cyber attack that saw a group steal personal credit info. En dan Business Insider. Hier is 'n interessante storie vir wetenskap. Microplastics discovered in human blood, unsettling. Scientists trying to figure out if they're harmful. Microplastics have been discovered in human blood for the first time in a new study of 22 people. It's the first evidence that human bodies are absorbing and circulating plastics through the bloodstream. The risks to human health are unclear because research has focused on plastic additives. Baie interessante wetenskapstorie. Microplastics, plastic fragments smaller than a fingernail that never fully break down already seem to be everywhere. They've been found in the Mariana Trench and at the top of Mount Everest, in dust and food and drinking water, in human placentas and baby bottles. Now scientists have found them in human blood. Dit bring ons aan die einde van vanoggend se uitgawe van Hoofnuus. Gou kyk hierso môre Anet vanuit Heidelberg en Albert Thomas. Conquering Lion sê ook môre daar, en Ben de Wet, Rudy en Kobie, wil dat 'n mens ook weer lag vanmôre. Herman van Huisteen môre, Leendert Houtsager, môre vir jou ook, en Skalk Badenhorst, Rudy en Kobie wat sê môre Isak vanuit 'n Koel Pretoria, Olof, George, Ian Adriaanse, Leslie en André Burger, Johan Heinz Willem, Gerardus Nel, Robert en Ernst, goeiemôre. Dankie vir julle almal wat saam geluister het. Vrydag. Dan begin ons met ons uitgebreide nuusprogram. Suid-Afrika se eerste nuus en aktualiteits aanlyn program in Afrikaans. Stroom op. Kom kyk saam, ek sien nou Theo Venters, Theo Venters skryf haar op Twitter, toe iemand gesê het, ja, julle moet kom kyk na Stroom op. Toe sê Isak se program, daar seker, toe sê hy, daar is baie beter nuus om na te kyk. As jy vir my belangrik was, dan sou ek dalk oorweeg het om jou mening ernstig op te neem. Groetnis, alle heil en seën, steek kom stukkie, lekker dag.